My getuienis: God het my vrygemaak. Vir baie jare het ek met die strik van alkohol geworstel. Na 32 jaar in die kroegbedryf het die gewoontes en die laste daarvan 'n deel van my lewe geword, maar ook net te veel geword. Maar toe breek God se lig deur en ek besef dis tyd om op te staan, terug te keer na die bron van die lewe, Jesus Christus. So, 5 weke gelede het ek die besluit geneem om dit alles aan almal wat ek ken te bely. Alles oop te maak en myself doelbewus te onttrek uit die situasies en gewoontes wat my vasgehou het. Ek het my teruggetrek op 'n stil plot met my broer Naas en sy vrou Judith, opregte kinders van God wat na my omgesien het. Daar, in die stilte, het die Here my persoonlik kom ontmoet. God het 'n wonderwerk kom doen. Hy het nie net my kettinge gebreek nie, hy het selfs die lus vir drank uit my hart uit verwyder. Dit was beslis nie my krag nie, nie my braafheid nie, maar alleenlik sy genade, sy liefde en sy krag. Ek is vry. Ek is heeltemal vry. Vandag, voor almal, gee ek al die eer aan Jesus Christus, die een wat my gered het, my skoon gewas het en my 'n nuwe lewe gegee het. Ek staan vandag as 'n getuienis dat God leef, God red en God bevry. Ek vind Psalm 40 vers 2 tot 3 so gepas. Hy het my ook uit die kuil van vernietiging, uit die modderig sluk opgetrek. En hy het my voete op 'n rots gestel, my gange bevestig. En hy het 'n nuwe lied in my mond gegee, 'n loflied tot eer van onze God. Ek is vry. Nogtans, hou asseblief aanbid vir my.